Kombuis. Dit is so lekker om julle terug te hê. Ek het al begin verlang na julle. Vandag kuier ons in Thailand en dis April maand. So ons is die April Fools vandagie. Ons kook laat dit klap. Welkom in hier gaat ons. So vandag gaan ek vir julle 'n Thai green curry maak, want dis so maklike dis en dis een van daai goed as jy dit in jou huis het en jy kom 5:00 by die huis, kan jy chop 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 chop, net gou-gou alles chop en bymekaar gooi. Dit vat 20 minute en jy kan 'n prag dis voorsit en jou gesin sal dink jy is 'n master chef. So yeah, let's go. Let mooi op in die klas, dis baie maklik. Vandag chop ons nou groente en 'n ei en 'n knoffel en dan chop ons hoender. Het julle gehoor van die volgorde? So heel laaste doen ek my hoender, want as ek klaar is met my rou hoender op my chopping board, gaan ek hom eers was voor ek iets anders chop. Onthou van kontaminasie. Jy wil nooit rou hoender op jou chopping board hê as jy iets anders gaan chop wat dalk nie gaar gaan word nie, want dan kan jy jou hele gesin baie siek maak. Ons hou hierdie stukkie van die van waar die wortels by mekaar kom aan, want dit hou al die blare van die ei mooi by mekaar en dan val hy nie uit mekaar uit as ons hom chop nie. So ek sny hom so, dan gee ons hom klein sulke keepies. En dan so 'n bietjie knoffel sit ons by. Onthou net van 'n skerp mes. Saam met dit braai ek vandag 'n bietjie gerasperde vars gemmer en my curryblare. Hierdie is curryblare. Dit kom van 'n curryboom. Dis nie waarvan currypoeier gemaak word nie. Wat ek weet nou nie hoe sê mense dit in Afrikaans, it enhances the flavor of your curry. Dit ruik so lekker en mense kan hierdie bome koop in wind ook en hulle groei baie maklik. En as jy die blaar buig, ek wens so ek kon 'n reuk vasvang op 'n kamera dat jy net kan ruik hoe lekker ruik dit. So ons gaan dit saam braai en dan het ek 'n heerlike lemongrass stokkie gekoop by Checkers. So dit is altyd op die rak en dit is heerlik saam met 'n groen curry. Hy voel soos 'n stuk bamboes, maar hy word nogal sag. Ek het nou weer daarvan geplant ook. Dit groei eintlik ook nie moeilik nie. En weet julle wat, dit maak 'n heerlike tee. Dis soos die natuur se baie plas. So as jy vir jou tee maak met lemongrass, ek laat dit week in kookwater oornag as ek gaan ver ry. En dan maak ek dit koud en sit dit in my waterbottel, want dit hou jou 'n bietjie wakker. Ek braai al hierdie in 'n bietjie kokosnotolie. So hier's my kokosnotolie. Ek gaan dit nou in die pot sit en dan begin ons al hierdie goedjies braai. En hier's ons my Thai green curry. Hierdie kry mens ook by Checkers. Hy's nogal giftig, so jy moet na jou eie smaak uitwerk en kyk van hoe sterk hou jy. Hy kan nogal brand. O, ek sien hier staan medium hot. So van hom gaan ek vandag so opgehoopte eetlepel insit en dan s'hy baie genoeg. Ek gebruik 'n lekker groot pot. Ek begin nou met my kokosnotolie, want dit gee net so lekker geur aan al hierdie disse van Thailand. Dit voeg net nog 'n heerlike geurtjie by. As jy nie dit in die huis het nie, moenie bekommerd wees, jy kan sommer net 'n bietjie botter of olyfolie ook gebruik. Dis nie die dood van Katrine nie. Hierdie maak dit net ekstra lekker. En dan kom my eie knoffel in en my gechopte lemongrass. Lekker groot teelepel vol van my gerasperde vars gemmer in. En dan sit ek so 'n rits van my gewaste curryblare in van my eie boom af. Dis hy. Ek gaan dit nou net so roer gee dat hy begin braai. Dis hy. So lank hy so stadig gaan begin prut, gaan ek oorgaan en
en gou so lank nog my groente begin chop. Here goes. En ek hou baie van hierdie baba baby marrows, maar onthou net, hierdie goed moet mens altyd baie mooi afspoel. So ek gaan hulle nou net eers gou 'n bietjie afspoel in die wasbak. En hulle is so dun en fyn. Ons gaan hulle nou nie eers vreeslik fyn chop nie. Ons gaan die hulle moet wegraak in ons dis nie. Ons gaan hulle eers 'n bietjie later bysit saam met die hoender want hulle is so klein en fyn. Hulle gaan so vinnig kook en ons wil hulle nie pap hê nie. Nou gaan ek eers weer 'n bietjie oor. As daar niemand in jou huis is met 'n grondboontjie allergie nie, dan sit ek graag hierso nog so 'n eetlepel grondboontjie botter by. Want dit is een van die goed wat die umami flavors ontwikkel en dis wat mense sê, wat proe? Dit is so lekker. En ek wil gou vir julle vertel, as jy nou hierdie basiese coconut milk aangemaak het, hierdie mengseltjie wat ek vir julle gaan wys, kan jy enigiets al bysit. Ek het hierdie dis al gemaak met wildsvleis. So dan vat ek net wilds fillet en ek sny dit in reepies. So as dit mango seisoen is, dan sny jy 'n mango in streepies en jy sit dit in die sous voor die tyd. Dan smelt hy heeltemal, hy kook heeltemal weg. Maar die mense dink almal, wat is dit wat ek proe wat so verskriklik lekker is? Nou heel op die einde gaan ons gekapte koriander bysit. Kyk net hier. Heerlike vars koriander van Checkers. Partykeer is die koriander gewas, ander kere nie. En as hy nie gewas is, kan hy nog wel 'n sanderige besigheid wees. O, Janie, kyk hoe lê die sand in hierdie bakkie. So ek gaan dit ook lekker gou afspoel. OK. Moenie vergeet van jou goed in die pot soos ek hier en moenie laat dit brand nie. Ek sit dit baie stadig laat hy net lekker braai. As ons sien dat alles nou begin bruin word en jou eie is lekker deurskynend, dan eers dit die groen curry by. En as dit eers oop is, hou ons dit in die yskas. So jy moenie dink jy koop nou so houer en hy kos 'n paar rand en is net vir een keer nie. Jy kan ten minste 6 of 7 keer van hierdie houer 'n groen curry maak. Daar's hy. So ek het so 'n lekker opgehoopte eetlepel van groen curry in. Nou wil ek dit net so 'n bietjie hier deurwerk. Daar's hy. Nou kom my coconut milk in. So ek toe ek gister by Checkers kom toe sien ek hulle coconut cream ook. So ek het een houer melk gekoop en een houer cream want dan gee jy so ekstra rykheid aan my dis. Hier kom ons mos 'n bietjie dikker as die cream. Kyk net daar. So as hy nou so is, dan proe ek hom so 'n bietjie. Maar dan kan jy al proe hoe warm is dit en of jou gesin se mond gaan brand of nie. Want die elke maak Thai green curry is anders. So jy moet altyd 'n bietjie proe en dit uitwerk. So in 'n green curry is daar ook maar net baie gemmer. Daar's chili, groen chili in. Daar is lemongrass in en dan hulle die secret ingredient daar is natuurlik prawn paste. So jy kan jou eie groen curry ook maak. Dis glad nie moeilik nie. OK, so hierdie gaan nou net 'n bietjie begin kook en dan gaan ons die hoender bygooi. So ek wil gou hierdie klaar chop sodat die res kan in. As 'n mens met koriander werk, dan het hy nou hierdie lang stammetjies en ek dink ek het al vir julle gesê hierdie stammetjies het eintlik die heel meeste geur in. So ek breek hulle so uit en ek gaan hulle sommer in die pot gooi saam met my curry. Gaan ek nou so chop vir bo oor later. En die stammetjies gaan ek gou-gou 'n bietjie sny. Dan sit ons hulle in ons pot. Nou chop ek net gou my koriander voor ons met die rou hoender werk sodat my bord so is dat ek weer het ek nog iets vars op om chop. Nou ek met die hoender gewerk het, want dan moet hy in die was in. Dis
baie belangrik. En nie te fyn nie. Ons wil nie hê dit moet verdwyn nie. Die mense moet sien. Dit moet nou net soos 'n groen pasta lykie. Mense moet nou kan sien as korianderblare. Heel laaste werk ek nou met my rou hoender. En dit het nie 'n reukie nie, so ons weet dis vars hoender. Hierdie bord mag nou nie weer gebruik word nie. Ons gaan dit was. My saus is aan die gang. En nou gooi ek my hoender by. So ons braai nie die hoender nie. Dit kom reguit in die warm saus in. Ek kon net my saus so lekker roer gee. En dit ruik heerlik. As jou saus te min is, kan jy altyd 'n bietjie hoender aftreksel bygooi. Maar hierdie is net genoeg. Kyk net daar. En sodra hy weer kom, dat hy begin kook, dan gaan ek my groente sommer bygooi. Want die hoender en die groente word alles baie vinnig gaar. So vir hierdie rys, week ek dit in koue water. Hier's 2 koppies rys in 'n bietjie koue water en ek laat week dit so vir 15 minute. Intussen gaan ek solank my groente by my hoender insit. Want kyk, die hoender begin al klaar gaar raak. Hier gaan my groentetjies in. Julle sal sien, ek het nou nog nie sout of peper in hierdie dis nie. Want ek gaan eers 'n bietjie proe voor ek begin om dit by te sit. En in plaas van sout, sit ek baie graag in hierdie dis 'n bietjie vissous. Dit gee dit regtig nie 'n visgeur nie. Op die ou end gee dit net 'n heerlike smaakvolle soutgeur aan 'n dis. Hier begin my water kook. So ek gaan nou my rys bysit en die rys kook so tussen 20 en 25 minute. Dis en nou kan jy gou die tafel dek. Want ons gaan binnekort baie lekker eet. Tussen kan ek gou met die honde beklei en die kinders se huiswerk gekyk en al daai dinge. Ek wil net gou kyk hoe proe my dissie en wat het ons nodig. Hy is my nie sterk genoeg nie. So weet julle wat, terwyl hy nou nog 'n bietjie kook, gaan ek nog 'n bietjie van my green curry paste bysit. Julle moenie bang wees nie, proe. My hoender is nou al so gaar dat ek nou nie gaan doodgaan as ek daarvan proe nie. So nou gaan ek gou nog 'n bietjie van hierdie groen curry bysit. My familie is lekker sterk. Ek het hulle mooi groot gemaak. Hulle ken van 'n bietjie sterk, want ek hou so baie van 'n sterk dis. So ek sit sommer maklike klomp chili ook in. Daar's hy. Nou is hy beter. Hy kort 'n bietjie sout. So hier gaan ek nou met my fish sauce. Dis baie sterk. So begin met druppeltjies. Moenie die bottel omkeer en 'n halwe bottel ingooi nie. Ek gaan sommer so klein bietjie peper op my sit. Altyd om so klein bietjie kans gee. Partykeer kom die ware geure eers 'n bietjie later uit. Proe. Dis hoekom hulle sê never trust a skinny cook, want hulle proe nie hulle eie kos nie. Daai sous is nou dis flippend lekker. Ek kan nie wag om te eet nie. Ek wens ek kan julle innooi. So hierdie moet baie stadig kook. Hy's nou op 'n baie groot plaat. Ek gaan hom nou eintlik hier voor op 'n baie klein plaadjie sit sodat hy regtig min hitte kry. Ons wil hê die hoender moet later taai en onsmaaklik raak hê. Hy moet net lekker gaar raak. Vir die rys, dis nou hierdie sakkie wat ek gister by Checkers kry het. Sien, rice is of the world. Ons is mos Checkers om die wêreld. Daar het julle dit. So vir hierdie rys, week ek dit in koue water. Hier's 2 koppies rys in 'n bietjie koue water en ek laat week dit so vir 15 minute. En dit laat word die rys al 'n klein bietjie sag. Nou gaan ek my rys afspoel. Nou raak ons al van die ergste stysel ontslaa. Dan sê julle ek dink hierdie rys is nou reg. So ek gaan nou die ergste water afgooi. Nou gaan ek hom net so 'n bietjie terugsit in die pot laat hy net so vir 5 minute stoom. Ek sit die plaat af. Die pot is lekker warm. Daar's genoeg water op die rys wat nou weer begin warm raak het en hy gaan nou lekker stoom binne in hierdie warm pot. Ek gee hom net so roer. Hy moet nou nie brand nie. Hy moet net oral weer bietjie warm raak. Hy staan nou lekker in stoom. Nou gee ek weer aandag aan my dis. Ek wil hom net gou weer bietjie proe.
Want dis wat een goeie chef doen, en ek vat een skoon lepelkie, want ons wil nou nie vir allemaal corona gee nie. Dis in elk geval een goeie aanwensel om te leer, om elke keer een skoon lepelkie te vat. Ek soek nog een bykie vissaus in myne. Nog so'n bykie sout. En hier is natuurlijk maar een ding, wat een recept nooit veel kan voorskryf nie. Dit is maar bygooi en proe en bygooi en proe, totdat hy vir jou perfect reg is. Ek sien my hoender is gaar, so ek gaan nou hierdie pot ook afsit. En dan roer ek so'n klein bykie van my gechopte korianderblare deur, en dan die rest hou ek om net so'n bykie boor my dis in een bakkie te skep. Daar is sy. Ons groente het nie pap gekookie, maar is lekker gaar. Ons erkies word baie vinnig gaar, want hulle is ons gevrieste erkies. Ek gaan nou vir julle 'n bakkie van die kos opskep. Kies, dit lyk nou vir my soos 'n prentjie wat in die huisgenoot kan wees. En ek hoop julle gaan allemaal hierdie dis probeer, en onthou die resep sal op die webblad van Cosmos verskyn. So jy kan hom net daar gaan afhaal, en maak hierdie so vinnig as moontlik vir jou gesin, want dit gaan 'n treffer wees. Dankie dat julle by my kom kuier het, en lekker saam eet! And it's alright.